Goeiedag, seuns en dogters. Hier is jaar 1 se kantoorpraktyk Afrikaanse leerpapiere. Ons gaan na hardeware en sagteware begin kyk. So 'n rekenaar bestaan uit twee dele, naamlik apparatuur, dis jou hardeware, en programmatuur, sagteware. Hardeware is apparatuur en sagteware is programmatuur. Wat is hardeware of apparatuur? Hardeware is die dele waaraan jy kan raak. Wat is sagteware dan? Sagteware is die instruksies wat die rekenaar benodig om te kan werk. So hier is 'n oulike prentjie om na te kyk, jou hardeware wat jy fisies aan kan raak en jou sagteware wat jy nie aan kan raak nie, maar wat die rekenaar benodig om te maak werk. Rekenaar hardeware, kom ons kyk na die prentjie, is jou monitor, is jou skerm, maar ons noem dit 'n monitor. Jy het jou sleutelbord, jy het jou muis en muismaatjie, jy het 'n drukker en jy het 'n rekenaarkas vir rekenaarboks. Rekenaar sagteware, hier kan jy nou duidelik sien, ons het 'n hele Office pakket, jou Word, PowerPoint, Excel, jou 3 tipe internet browsers of sagteware wat jy benodig, sodat jy op die internet kan kyk, kan gaan, jy Paint, en ja, so dit is jou applications, as jy dit reg wil verstaan, die instruksies wat die rekenaar nodig het om te kan werk. Kom ons kyk na jou sleutelbord. Ons het eers begin met tuisry. Hier is hy in die middel van jou sleutelbord. A, S, D, F, J, K, L, komma, punt. Dan gaan ons na QWERTY of jou boonste ry, Q, W, E, R, T, I, I, O, P. Dan gaan ons na die onderste ry toe, Z, X, C, V, N, M, komma, punt en 'n slash of 'n dash. Korrekte sithouding teenoor verkeerde sithouding. Linkerkant sit die persoon reg, sy ruggraat is mooi teen die stoel. Verkeerde sithouding, hy leun vooroor. Die 5 areas waarin jy aandag moet gee om 'n verkeerde sithouding te vermy, is nommer 1 O, maak seker dat die skerm sowat 70 cm van jou gesig af is. Nommer 2, skouers, dit is verkeerd om jou skouers op te trek terwyl jy tik. 3, voete en bene, moenie jou bene kruis of jou voete agter die stoel insteek nie. Nommer 4, nek en kop, as jou rekenaarskerm nie reg voor jou staan nie, trek jy jou nek skeef om op die skerm te kan sien. Nommer 5, lae rug, pyn kom voor in die lae rug indien jy vooroor of op die punt van jou stoel sit. Benut die volle sitplek van die stoel. Dan gaan ons na versorging van die rekenaar. Hoe om die volgende dele te versorg? Stoor media, kompakskywe en flitskywe. Moenie aan die binnekant van die media vat nie. Hou dit weg van magnete. Moenie swaar voorwerpe daarop neersit nie. Beskerm dit teen hitte, stof, water en ander items wat dit kan beskadig. En moenie dit buig of op mekaar stapel dat dit krap nie. Hoe om die volgende dele te versorg? Ons gaan weer aan. Nou kyk ons na die monitor, sleutelbord en muis. Skakel die rekenaar af. Trek die elektriese prop uit indien 'n skootrekenaar gebruik word, word die kabel ook ontkoppel. Gebruik 'n sagte klamlap en vee die monitor, sleutelbord en muis mooi af. Nou gaan ons na die drukker kyk. Skoonmaak van die drukker. Maak die buitekant van die drukker met 'n klamlap skoon. Moenie ammoniakbase soos Handy Andy skoonmaakmiddels gebruik nie. Maak die binnekant van die drukker skoon met 'n droë lap. Maar 'n spesiale stofsuiertjie kan ook gebruik word as jy een het. En aanpaksels by die ink kan met 'n klam katoenstokkie skoongemaak word. Gedestilleerde water moet gebruik word om dit klam te maak. Leer hard julle, ken jou werk, sterkte, jy kan dit doen. Lekker leer julle.